ek wil nou net ook in kennis stel dat Revaro mobile generator units kan verskaf. Ons verskaf enkel en dubbel as trailers afhangende hoe groot die generator is. Dit is baie goed vir die mense wat 'n bietjie wil ronddry en op 'n plaas of wat in die case may be of beskou et cetera om hulle krag te verskaf. So koop Revaro generators. Beste in die land.